Leidens die hoofdstukken, sê Pistorius' rechtsspan, hoewel die hof nie bevind het hy een vlugrisiko is nie, daar steeds uiterst streng borgtogvoorwaardes ingestel is vir waarheen die Paralympische atleet kan reis. Pistorius word aangekla vir die moord op sy vriendin, die model Riva Steenkamp. Pistorius het haar op Valentijnsdag in sy spoghuis in die ooste van Pretoria doodgeskiet en is vroeger op borgtog van 1 miljoen rand vrygelaat. Hy het reeds sy paspoorte ingehandig. In die hofstukke voer sy rechtsspan nou aan dit is gedoen, maar met die voorwaarde dat Pistorius Suid-Afrika net mag verlaat met die geskrewe toestemming van die ondersoekbeampte en as hy 'n vliegtuigkaartjie en reisprogram aan die beampte voorlê. Pistorius wil ook nie onderwerp word aan alkoholtoetse nie. Hy voer aan dat hy geen behoefte het om alkohol of verbode middels te gebruik nie, maar sê ook die borgtogvoorwaardes word nie deur die feite ondersteun nie. Die verdediging sê die voorwaarde is gebruikelik 'n vonnis vir persone wat skuldig bevind is aan alkohol of dwelmmisbruik. Pistorius wil ook weer toegang hê tot sy huis. Leidens die hofstukke vra sy regspan dat 'n voorwaarde bygevoeg word dat Pistorius Suid-Afrika mag verlaat met die geskrewe toestemming van die ondersoekbeampte en as hy 'n vliegtuigkaartjie en 'n reisprogram aan die beampte voorlê. Leidens die hofstukke beweer die verdediging ook dit is onregverdig dat Pistorius nie met die inwoners van die landgoed mag praat nie. En hulle wil die staat vra om binne 30 dae 'n lys van staatsgetuies te oorhandig. Die verdediging sê ook die voorwaarde dat Pistorius 2 keer per week by die Brooklyn Polisiekantoor in Pretoria moet aanmeld, hou geen voordeel vir die strafregstelsel in nie en stel Pistorius net bloot aan die openbare oog. Die appel aansoek word binnekort aangehoor. Gerard Pretorius, 1 Nuus, Johannesburg.